Goeiemôre broers en susters, baie welkom by ons erediens. Ja, ons besoekers, baie welkom. Het is heerlik om so gesamentlike diens te hou. Namens die kerkraad die volgende afkondigings. Kollekte vandag vir Bybelverspreiding. Verjaarsdag, maandag Sonja de Bruin en Evelyn Gomfia, donderdag die 25ste Lennert de Bremner. Ons Kersdiens sal DV donderdag om 8 uur wees. Donderdagoggend 8 uur is ons Kersdiens, is allemaal hartelijk welkom. Daar is 9 uur Engelse diens. Ek sê het maar net, as jy dalk so die Engelse diens wil bywoon, ons Afrikaanse diens is 8 uur, en die Engelse diens is 9 uur. Ons drink vandag thee en koffie na afloop van die erediens, en is allemaal hartelijk welkom. Kom ons sing in lied 364, vers 1 en vers 3 saam. Ons bly sit so.
Daar is geleentheid vir stil gebed tot die Here. Kom ons staan, dan sing ons 118 vers 7 as die woorde. Daarna ontvang ons die seëngoed van die Here en loof dan vers 8. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ons bely saam ons geloof, deur Skriflyn 12, 3 vers 1 en 2 saam te sing. Oh
Omdat ons glo in Christus, moet ons leef in liefde tot ere van hom. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gestoor het, het hulle bymekaar gekom met een van hulle, 'n wetgeleerde, met hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met die hele hart en met die hele siel en die hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet die naaste lief hê soos jouself. Hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons sing lied 336 vers 2 en vers 3, waar ons so bly sit. Ons bid saam. Ons almagtige, ewige, hemelse God, Vader, Seun en Heilige Gees, dit 'n heerlike voorreg om U as kind te mag aanbid, as kinders saam te kom, U lof te sing, U dank toe te bring vir alles wat U vir ons doen. Ons dank U vir die oneindige liefde wat U vir ons gee. Elke dag lei, dra en versorg. Leer ons opreg dankbaar te wees tot ere van U naam. Wil ons deur die woord vertroos, versterk, bemoedig, vermaan, reinig ons harte om opreg te leef tot ere van U naam. Wil U self seker maak dat U woord reg verkondig word. Maak ons harte oop en laat ons geloof groei tot ere van U naam. Vergewe al ons baie sondes en wees U nou in ons midde. Om Jesus naam te bid. Amen. Ons sing lied 333 vers 1, kom ons staan.
Ons lees saam met Psalm 136. Let op, hy beskryf die geskiedenis en telke male, na elke paar woorde, sê hy eers, aan sy liefde is daar geen einde nie. En ons kan dit vir elke dag so lewe. Aan mekaar vir mekaar sê, aan God se liefde is daar geen einde nie. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die oppermagtige God, want sy liefde is daar geen einde nie. Loof die magtigste van die maghebbers, want sy liefde is daar geen einde nie. Hy het magtige dade gedoen, hy alleen. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die hemel met soveel insig gemaak, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die aarde op die waters gevestig, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die groot hemelligte gemaak, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die son om te heers oor die dag, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die maan en die ster om te heers oor die nag, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het aan ons gedink aan ons vernedering, aan sy liefde is daar geen einde nie. En is die mag van die teestanders bevry, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy gee voedsel aan al wat lewe, aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die God van die hemel, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die profete verkondig telke male die strafoordeel van God oor die sonde en ongeregtigheid van die volk, maar telke male kom God se liefde tot vore. Ons lees enkele verse uit Jesaja 54, net om dit te beklemtoon. Jy is 'n verstote en bitter bedroefde vrou, maar die Here roep jou terug. Want hoe kan 'n man sy eie vrou vergeet, sê jou God? Net 'n oomblik dat ek jou verstoot, en 'n groot liefde vat ek jou terug. In 'n opwelling van toorn wou ek 'n kort tydjie niks mee te doen hê nie. Maar ek ontferm my oor jou met 'n liefde wat nooit vergaan nie, sê die Here, jou verlosser. Soos die waters van Noag is dit vir my. Die het bevestig dat die waters van Noag nie weer die aarde sal stroom nie. So bevestig ek dat dit nie langer koning sal wees en jou sal straf nie. Berge kan pad gee, heuwels kan wankel, maar my liefde vir jou sal nooit verdwyn nie. My vredeverbond vir jou sal nooit wankel nie, sê die Here wat jou liefhet. Lees saam met 1 Johannes 1. Van die begin af was hy daar, ons het homself gehoor, ons het ons eie oë gesien. Ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Die lewe het gekom, ons het hom gesien en is getuie daarvan. Verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons openbaar is. Hom wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle ons gemeenskap deel kan hê. Gemeenskap waar ons deel het, is die Vader en met sy Seun Jesus Christus. Dit skryf ons, sodat ons blydskap volkome kan wees, in die boodskap wat ons by hom gehoor het en julle verkondig. God is lig, en daar is geen duisternis in hom nie. As ons beweer dat ons hom deel het, en ons leef in die duisternis, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe, soos hy in die lig is, het ons mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus sy Seun ons vir elke sonde. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtighede. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons tot leuenaar en is die woord nie in ons nie. Dit skryf ek aan julle, my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige as ons voorspraak by die Vader. Hy is die versoening vir ons sondes, nie vir ons sondes nie, maar ook vir die van die hele wêreld. As ons die gebooie van God gehoorsaam, weet ons daaraan dat ons hom ken. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leuenaar, en die waarheid is nie in hom nie. Is sy woord egter gehoorsaam, in hom, en die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hierin weet ons dat dit in hom is, die beweer dat hy hom bly behoort self te lewe soos Jesus gelewe het. Geliefdes, dis nie 'n nuwe gebod wat ek julle voorskryf nie, maar 'n ou gebod wat julle van begin af gehad het.
Ou gebod is die boodskap wat julle gehoor het. Ons teksverse 1 Johannes 2 vers 5. Wie sy woord egter gehoorsaam, en hom die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Geliefde broers en susters in ons Here Jesus Christus, wat is liefde? Is liefde 'n naamwoord vir een of ander gevoel wat 'n mens kry, wat nog nooit gehad het nie? Nee. Nie 'n naamwoord nie. Liefde is 'n werkwoord. 'n Werkwoord wat dade beskryf, waar die een die ander hoër ag as homself en dade doen tot voordeel van die ander. Liefde is toewyding ten spyte van die ander se moedswilligheid en ongehoorsaamheid. Ten spyte van die ander een se gebrek aan liefde. Lees die Bybel van die begin af tot die einde, en die liefde van God vir sondaar mense is die goue draad reg deur God se besondere openbaring. Telkens sien 'n mens in die Ou Testament, Nuwe Testament, oral, op elke bladsy eintlik, die liefde in aksie, en hy genadevol verlos, ten spyte van die sonde van die mens. Profete verkondig sy oordeel, maar ook telkens sy liefde, wat weer eens verlos en herstel. Die hoogtepunt is in die menswording van Jesus Christus, wat onder ons moedswillige sondige mense kom woon het, om deur sy onbaatsigtige offerande ons te verlos, sodat ons in gemeenskap met hom kan lewe. Die versoeking in Kerstyd is baie groot om die dinge van die wêreld lief te hê. Ons word gewaarsku ook in 1 Johannes, nie die dinge van die wêreld lief hê nie. En dan laat 'n mens Kersfees so maklik verstel, in geskenke en mooi oppervlakkige wense, sonder om werklik waar jy van harte te bekeer, en te kyk hoe ver het God se liefde, daardie oneindige liefde van hom, wat mens geword het, in jou lewe, sy doel volkome bereik het. Kyk met verwondering na die gebeure rondom die menswording van Christus. Sien dit bring eer en heerlikheid in die hemel, omdat dit 'n ware liefde gedoen is. Bring vrede vir die mense in wie God 'n welbehae het. Ons die laaste sonde aan die adventtyd gekyk, wie jy hoop om God alleen vind, waar jy vrede bring, wie altyd vreugde in hom vind. Vandag gee ons die laaste Sondag voor Kersfees aandag aan liefde. Sonder liefde is daar nie hoop nie, is daar nie vrede nie, kan daar nie vreugde wees nie. Dit wat hy gedoen het, en dit wat gebeur het rond Kersfees, is die bewys van sy liefde vir jou en vir alle sondaars. Jesus bevestig dit in die nag in sy gesprek met Nikodemus, Johannes 3. God die wêreld so lief gehad, dat sy enigste seun gegee het, sodat die wat hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Hy het sy seun in die wêreld gestuur, sodat die wêreld deur hom gered kan word. Lees die evangelies en sien wat alles geverg het vir Jesus om gehoorsaam dit te doen wat hy kom doen het, mens geword om sondaar mense te verlos. Hy is gespot, verag, verkleineer, aangerand en selfs beskuldig dat hy Satan is. Slegs ware liefde kan voortgaan ten spyte van so baie aanslae, ten spyte van so verguising, van so vernedering. Ware liefde, liefde om voort te gaan, ten spyte van minagting, mishandeling, en voort te gaan selfs ten spyte van die kruisdood, waar hy onskuldig veroordeel is. Johannes bevestig vir ons in hierdie brief, liefde kom van God, en daarom moet ons mekaar lief hê. Hy verkondig vir ons dat werklike liefde nie dit is wat ons vir God het nie, maar dit wat hy aan ons bewys het, is sy seun te stuur as versoening van ons sonde. Die wyse waarop ons God lief het, kan nie regtig ware beeld wees van liefde nie, want dit is vol sonde en beperk. Liefde van God is onbeperk, altyd. Verlos, gee genade, barmhartig. As jy ware liefde wil leer ken, wil kyk wat is ware liefde, kyk na die menswording van die Seun. Hy wat heerlike God is, in heerlikheid was, ontoeganklike lig, het mens geword op 'n stowwerige,
vuil aarde, volle klomp moedswillige mense. En as jy sien, dat hy alles terwille van jou gedoen het. Wanneer jy sien wat hy alles verhardend gedoen het om jou sonde te versoen, sien jy ware liefde in aksie. Kyk ook na jou eie lewe. Jy sien hoeveel keer hy jou lief het, en alles vir jou doen ten spyte van jou ondankbaarheid en sonde. Kyk bloot na die laaste paar weke terug. Hoeveel keer het God konsekwent jou lief gehad, ten spyte van jou ondankbaarheid, ten spyte van jou sonde. Antwoord sy liefde met liefde en streef daarna, dat sy liefde werklik sy doel in jou lewe volkome sal bereik. Slegs wanneer ons gehoorsaam leef, deur die genade van God, het sy liefde werklik sy doel volkome bereik. Hy gee sy liefde vir jou, om gehoorsaam te leef tot ere van sy naam en bekend te maak in die wêreld. En dan kan jy vra, hoe ver het God sy liefde al sy doel in jou lewe bereik? Lewe jy elke dag met sy liefde? En is jou lewe 'n toonbeeld van hoe hy lief het? Het sy liefde jou lewe al so omvorm, dat jy met oorgawe en vreugde elke dag al sy gebooie nakom? Of is dit maar hortend en stotend, soms gehoorsaam, soms ongehoorsaam? Leef jy positief dankbaar, met 'n hart vol van sy liefde, sodat alles 'n groot vreugde is, en jy alles swaar kry, 'n gemeenskap met hom verwerk, om vryk en tevrede te wees. Moenie negatief en beswaard wees teen alles en almal nie, want dit verdring die liefde van God in jou hart. Nie eie sonde probeer verberg, deur negatief te wees oor ander, oor instellings en so meer, want daarmee probeer jy bloot om jou sonde weg te steek, en verkondig dit jou gebrek aan liefde in jou hart, negativiteit. Verkondig die gebrek aan ware liefde in jou hart, want God se liefde is altyd, ten spyte van die sonde en ongehoorsaamheid van die mens. Hierdie kort brief wat Johannes skryf, wil die gelowiges oortuig dat hulle seker kan wees van die menswording van God se seun. Opmerklik hoe hy begin, ons het hom gesien, aan hom gevat, saam met hom geleef. Wonderlike voorreg wat die apostels gehad het, om Christus, God wat mens geword het, te sien, aan hom te vat, saam met hom te eet, saam met hom te lewe, en te sien hulle verlossing in hom, en die gevolge van sy liefde in hulle lewe. Veral na die uitstorting van die Heilige Gees, en ons duidelik sien dat die liefde van God in mense kan bereik het. Johannes wil dat elkeen seker moet wees, dat hy sy kind van God is, en erken, dat alles by hom begin, en alles by hom eindig. Die dwaalleerders na die tyd van Johannes het beweer, dat die mens self kan kom tot kennis van God. Dat die mens deur eie denke die grootsheid van God kan begryp, en tot volle kennis van kan kom. Die dwaalleraars het moeg geraak vir die beklemtoning van die sonde van die mens. En daarom het hulle gesê, die mens is bloot in die donkerte, met bietjie hulp kan hy kom tot lig. Maar word hulle verkleineer die volmaakte liefde van Christus wat gesterf het, sodat ons kan lewe saam met hom tot ere van sy naam. Hulle sê blootgewoon, die mens het net hulp nodig om die lig te lewe, en daarmee verkleineer hulle die liefde van God. Hoe beter jy jou sonde ken, beter jy het bely, hoe heerliker en meer omvattend is die liefde en verlossingsdade van hom. Jou sonde kende belyder, weet jy wat hy alles vir jou gedoen het. Wat is ware liefde, te die vergeten deur sy dade. En Johannes wys 3 dwalinge af. Die beweer dat jy gemeenskap met Christus het, maar nog steeds die duisternis lewe, lieg. Baie duidelik. Ek kan nie sê ek het gemeenskap met Christus, en dan nog steeds nie duisternis lewe nie, en die werk het nie duisternis doen nie. So maklik om die voorreg om Bybel te lees, te bid, lidmaat van die kerk te wees, as ons vanafrekend te aanvaar, sonder om die liefde van God, wat het moontlik gemaak het, te sien en te waardeer. Bloot die feit dat mens kan die Bybel lees, kan bid tot God, is 'n onmeetlike voorreg, gewortel in die liefde van Christus. Die liefde van God nie waardeer word nie, verkil jou gehoorsaamheid aan hom, en ploeter jou voort in sonde. En die argument, ek is maar 'n sondaar, ek kan tog nie totaal gehoorsaam leef, dit is nie moontlik nie. So houding verhinder dit, dat die doel van sy liefde volkome in jou lewe word. En die liefde van God in die mens werk,
verander dit dan tot gehoorsaamheid uit liefde uit. Nooit swaar om aan God gehoorsaam te wees nie, want dit is liefdesdiens. En liefdesdiens is maklik. En Christus het vir ons gewys hoe om te doen. Tweedens, wie beweer en sonde het nie, wat moeg raak oor die beklemtoning van die sondigheid van die mens, bedrieg homself. So maklik om net jou eie goeie dade te sien en te dink, ek het tog nie so baie sonde gedoen nie. Ek is tog nie so moeilike mens nie. Die homself bedrieg is die ellendigste van alle mense. Voortdurende stryd elke dag om jou eie ek en sonde af te sterwe. Dit is moontlik die liefde van God wat in jou hart geplaas het. Derde stel Johannes dit baie sterker. Die beweer dat hy gesondig het nie. Die beweer dat die sonde God nie raak nie. Dat God nie toornig word oor die sonde nie. Maak God tot leuenaar. Omdat wat God tot leuenaar maak, is besig met die eie werke van die Satan. Iemand wat beweer dat hy gesondig het nie, verag al die liefde van God. En die mens uit genade alleen verlos. Die liefde van God verdryf leuns uit jou hart uit. Vanaf die paradys het die Satan gestryd teen God en probeer aantoon dat hy nie heilig en regverdig is nie, maar die mens bedrieg. Die woorde van die Satan aan Eva was, het God werklik ons nog gesê, hy wil God tot leuenaar maak. En wie dit doen die eie werk van die duiwel, wat van die duiwel. Elke dag wat ons opnuut besef dat 'n sondige mens is, dat God heilig is. En ons deur sy liefde verlos en wil heilig. Dit is 'n lewensproses wat elke dag voortgaan in jou lewe. Wie nie sy sonde ken en bely nie, maak God 'n leuenaar. Telkens bevestig die skrywer aan ons dat Jesus Christus se bloed vir ons sondes verloop gedoen het en ons slegs daarom in gemeenskap met hom kan lewe. Hy vermaan ons, roep ons op om nie te sondig nie, maar verkondig ook die heerlike troos, wie sy sonde bely, ontvang vergifnis en ervaar dat hy voorspraak het in die hemel by hom. Wie sy sonde bely, ontvang vergifnis en ervaar sy volmaakte liefde om in sy liefde te lewe. Die in swakheid soms in sonde val, nie diegene wat moedwillig in sonde volhardend lewe nie, maar die wat soms struikel en val in sonde, die heerlike troos, dat ons 'n heilige voorspraak by die Vader het. En wie die gebooie van God bewaar, ken hom. En ken beteken in hierdie sin gemeenskap met hom. Dis om saam met hom 'n liefde te lewe. As jy God ken, dan leef jy saam met hom 'n liefde elke dag, elke oomblik. Heerlike voorreg as sondige mens om sy liefde te ken, saam met hom te lewe, opnuut in Kerstyd daar verwonderd daaroor te wees en te ervaar in jou lewe om saam met die Heilige God te lewe. Wie 'n noue persoonlike verbondenheid met hom lewe, ken sy sonde en sou elke dag aan sy liefde is daar geen einde nie. Sou elke dag aan sy liefde is daar geen einde nie. Laat sy liefde jou lewe verander om gehoorsaam te leef tot ere van sy naam. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Israel telke male ervaar. Telke male verkondig deur Jesaja dat God sy liefde telke male oorwin het en sy liefde alles verander het uit genade alleen. Dit besef, waarvan bid jy God omdat hy God is en klein dankbaar sing jy omdat Christus mens geword en vir jou sonde betaal. Dit is 'n lewe in die volheid van die versoening. Daar is verskeie beelde wat hierdie ene beskryf. Hy is die wingerdstok, ons die lote, hy is die hoof, ons die lede van die liggaam, hy is die hoeksteen, ons die stene van die huisbou, eenheid met Christus en saam om te lewe elke dag. Regte gemeenskap waar die liefde en genade van God werklikheid word in jou lewe, sodat jy 'n betroubare getuie en vrugdraer van hom sal wees. Dan bereik sy liefde sy doel volkome in jou. Die gehoorsaam aan hom lewe tot sy eer. So lewe dat ander kan sien, die liefde van God regeer jou lewe. Heerlike, onnoemlike voorreg om elke dag so te leef, dat God se liefde uit ons lewens uitstraal na ander. Die teendeel is ongelukkig ook waar. Wie sê hy ken God, want hy gehoorsaam nie is 'n leuenaar en doen die werke van die Satan. Jesus Christus het die Vader geken. Dit wil sê 'n noue, intieme liefdesgemeenskap met die Vader gelewe. Hy en die Vader mekaar omgegee en daarom kon hy
saam die lyne dra. Daarom kon die volkome gehoorsaam wees tot in die dood. Ware liefde is altyd bereid om lyding te dra. Maar as dit 'n gemeenskap gedoen word, is dit net soveel makliker. Gemeenskap met Christus lei daartoe dat jy alles wil doen tot ere van God. Dat jy liefde gehoorsaam wil lewe tot ere van sy naam. As jy saam met hom leef in sy liefde. Dit vul jou lewe, uitstraal na buite toe. Dit maak jou vol van sy liefde, sodat almal om jou kan sien. Die liefde van God regeer die mens se lewe. En daarom gee dit lewenskwaliteit, ten spyte van swaarkry, terugslag, ten spyte van die bose wêreld waar ons leef, omdat God se liefde alles gaan verander tot ere van sy naam. Dan kan jy positief leef te midde van alles en elke dag sing. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Is elke terugslag 'n heerlike uitdaging wat maklik gemaak word deur sy liefde in jou. Dan maak jou bekend ten plaas Christus in die midde van die samelewing deur jou liefdevolle, betroubare getuienis van dit wat hy gedoen. Jou getuienis vir Kersfees en die gevolge daarvan. Ondersoek die woord in diepte om sy liefde te ken en leef gehoorsaam sodat sy liefde sy doel in jou lewe bereik. Liefde van God met sy doel volkome en ons elkeen se lewens bereik. En dan kan mens elke dag ware Kersfees vier in ootmoed en dankbaarheid, want sy liefde maak die hele wêreld anders. Amen. Ons dank saam. Ons almagtige Hemelse God en Vader, wat 'n heerlike genade voorreg dat U ons liefhet uit genade alleen. Dat U so 'n mens geword het, onder ons kom woon het en ons verleer van liefde en gehoorsaamheid. Lei ons sonde en ons skuld voor U. Ons bid om vergewing ter wille van die soendood van Jesus Christus. Lei ons so deur U woord en deur die Gees, dat U liefde sy doel volkome in ons harte bereik. Ons lewens bereik, sodat ons gehoorsaam vreugdevol elke dag leef tot ere van U naam. Ons bid ook in hierdie besondere tyd vir al die mense wat swaar kry, vir die wat siek is, die wat ellende het, die wat in oorlog is, die wat in min kos het. Wil U ons gebruik in U diens om die nood van die wêreld te verlig en te verkondig dat U alleen liefde is wat alles kan verander. Ons bid vir die kerk op die ganse aarde. Laat die kerk U boodskap uitdra en laat U liefde volkome sy doel bereik in die kerk, sodat die kerk waardig lewe, gehoorsaam tot ere van U naam. Lei ons hierdie dag, versorg ons na ons nood en na ons behoeftes, en leer ons om elke dag te sing. Van U liefde is daar geen einde nie. Vertroos, versterk, bemoedig ons. Vergewe ons sondes, om Jesus Christus naam te wille. Amen. Daar is geleentheid vir die insameling van liefdegawe. Ons sing lied 354, vers 1 en vers 3.
Ontvang die seën van die Here, die genade van Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by u elkeen wees. Baie dankie broers en susters, u is welkom saam te bid.